Hallo maats, dis ek Flippie En ek Glippie. En ons het nou verskriklik lekker gespeel met klere. Want klere en kuns is mos baie lekker. Vandag gaan ons 'n bietjie meer leer oor primêre kleure. Kom saam. Flippie, wat het ons hier? Glippie, ons het klei. En klei is verskriklik lekker om mee te speel, veral as ons leer van kleure. So ons eerste primêre kleur is, kom ons kyk, rooi. Nou kan ek vir jou ietsie interessants vertel. Definitief. 'n Primêre kleur is 'n kleur wat nie gemaak kan word deur om ander kleure te meng nie. Jo, dis interessant. Voel daar, maatjie? Rooi, voel mooi. Maatjie, kan jy vir my sê watter kleur is hierdie? Dis geel. Jy's reg, dis Geel. Wat het ons nog hier binne? Maatjie, weet jy wat se kleur is die? Dis blou. Jy's reg. Dis blou. Kan jy vir my sê of wit gebruik word om 'n kleur donkerder te maak en of hy gebruik word om 'n kleur ligter te maak? Maatjies, wat dink julle? Dit maak dit ligter. Ja, ligter, Glippie. Jy's reg. Nou maats, kom ons deel 'n bietjie in die pret en meng hierdie kleure om nuwe kleure te maak. Yes. Nou gaan ons geel vat, En blou vat. Dan meng ons dit, dan kyk ons wat se kleur kry ons. Jo, Jene maatjie, wat se kleur is die? weet jy? Dis groen. Ja, Dis groen. Maatjie, ons het nog 'n bietjie geel oor en ons kan dit meng met die rooi. Wat se kleur dink jy gaan dit maak? Wow, ek kan nie wag nie. Kyk hier, maatjie. Ja. Wat se kleur is dit? Oranje. Oranje. Maatjies, kom ons eksperimenteer 'n bietjie met rooi en Blou. Weet jy wat se kleur is die? Dis paars. Ja, jy's reg. Dis pers. Flippie het ons 'n bietjie vroeër geleer dat wanneer ons wit met enige kleur meng, hy die kleur 'n bietjie ligter maak. So kom ons kyk wat gebeur wanneer ons rooi met wit meng. Hierdie is ligrooi. Ek dink nou weer, dit lyk vir my so bietjie na pink. Maar eintlik is ons al twee reg. Maatjies, baie dankie dat julle saam met ons kom leer het van kleure. Dit was 'n kleurvolle, pretvolle dag. Bye! Hou julle van Flippie? En Glippie. Bly ingeskakel vir nog opvoedkundige video's.